Goeiedag. Welkom by 16 Mei se eenies in kort. Daar is Sondag 19 Mei twee eredienste om 8:30 en 10:00. Beide eredienste word gelei deur Dominee Marcel Floer. En tydens die 8:30 erediens lê 14 jong mense belydenis van hulle geloof af. Die liefdegawe word verdeel tussen Expando en Barmhartigheid. Onthou ook dat op 19 Mei daar twee uitreikaksies plaasvind. Skakel op 10:07 die oggend in op RSG op die program Binnekamer, waar Sloet Groewe en Willem de Klerk gaan gesels oor Wapatrand se uitreike. En dan om 8:30, wanneer die 14 jong mense belydenis aflê, word hulle ook die Here uitgestuur. Die Bybelstudie vir die week gaan voort, manne maandag aand 7:00 en vir die gemeente dinsdagoggend 9:00. Onthou ook van die lofpryse en aanbiddingsaand Dinsdag 28 Mei. Dit is die vooraand van die verkiesing. Bring jou wegneem ete en kom kuier van 5:00 af saam. Sing saam en bid saam. Die reëlings vir die familiefees vorder fliks. Ons is nou reeds by ronde 5 en ons het nodig dat jy hulp aanbied, bestanddele skenk en 'n aantekening maak dat jy eetgoed moet bring op 2 Junie vir Wapatrand se verjaarsdag. Ons het spesifiek hulp nodig by die wit olifante, by jeugaktiwiteite, by die curry en rys stalletjie, sowel as die teetuin. Jy kan skenkings bring, veral vir die curry en rys het ons rys en vleisies nodig. Jy kan help met voorbereiding, help met verkope of om aan te bied en by die wit olifante selfs om uit te sorteer. Skryf asseblief jou naam op die lys wat in die saal is. Maak ook 'n aantekening dat daar Saterdag 3 Augustus 'n vrouedag by die kerk aangebied word. Daar is ook verskeie uitreikprojekte wat by Wapatrand aan die gang is. Loer gerus daarna om by die handsakke, by Sunrise Naskool of die Trauma Sentrum of Dynamic Women for Children aan te sluit en hulle te ondersteun. Kontak gerus die kerkkantoor indien jy meer wil weet. Baie dankie vir jou tyd. Tot volgende keer.